orkester vir my. Bach hier vir my vanavond na aandete, so om en by 8:30. En dan? Papa gaan nie hier wees nie. Ek moet namens hom 'n liefdadigheidsfunksie bywoon, maar ek sal weglip en jou kom optel. Dan loop ons weg voor die wagte ons gewaar. Wag 'n bietjie, waar is jou naamplaatjie? Jy vat 'n vet kans. Kyk net, ons gaan vas toe.